Nou vir Willie in die tuin. Wat maak hy vandag? As jy gaan rondloop, gaan jy dalk gelukkig wees om 'n paar vinknessies te vind, heel verlate. En hulle is vandag se tema. Buiten die ou vinknessies het jy nodig 'n blik spuitverf, wit werk nogal goed, plantjies, 'n paar mooi stukke lint, potgrond en dan kan ons begin. Begin deur die vinknessie goed te spuit met die spuitverf. So twee lae werk eintlik baie goed, want dan word hy lekker hard buite en hy kan alles hou wat hy moet hou hierna. Wanneer die nessie droog is, kan jy nou een van hierdie helder linte vat, hom versigtig van agter af na vorentoe deurryg en dan aan die bokant 'n lekker stywe knoop maak sodat ons hom later hieraan kan ophang. Ek gaan nou hierdie nessie vul met cocopeat, 'n lekker ligte medium, net so halfpad en dan is hy gereed om geplant te word. So nou kan jy mooi helder plantjies, ten minste so 2, dalk 3 in elke nessie sit. Willie sê jy kan dit as 'n geskenk vir iemand gee of hang dit op jou stoep soos hy. Ek het 'n ou hoepel gebruik, dit versier met ekstra voeltjies en sommer 5 van hulle bymekaar gehang. Hulle is maklik om te versorg. Gee net 3 keer per week water en voed hulle so nou en dan. Mooi en maklik.